En hoe lyk dit? Sal my so. Nee, wat doodstil, rustig. Right, vertel ons gou 'n bietjie. Eerste ding, Waltrek. Lekker familiebesigheid. Julle het nie veel tools daar nie, nê. Nee, ons speel maar net met 'n paar ystertjies. Sê gou vir my, dink julle is nou daai tipiese voorbeeld van 'n besigheid wat maak nie saak wat se probleem ek het nie, julle het vir my 'n tool vir daai ding, nê? Ja, so ons probeer om ons sê altyd, jy kan nie geld uitmaak uit iemand wat nie geld uit jou uitmaak nie. So as ons nie jou probleme kan oplos, laat jy weer met winsgewend kan wees en jy vorentoe kan gaan, kan ons nie saam met jou vorentoe gaan nie. So ons probeer om 'n oplossing vir ouens te hê wat werk. Nou oké, hierso net gou vinnig voor is julle nuwe Q-reeks. Julle het 'n special ook op al die trekkers vandag, net vir vandag, né? Nee. So vandag het ons op die N, die Q en die S NET 3000 uur, 3 jaar warranty en service plan vir vandag. Net vandag. So baie mooi, julle gee hom vir my vir lang tyd. Dan is 'n hele probleem vir die volgende So 3 jaar, as né? 3 jaar 3000 uur kos jou nie 'n sent. En ek kan julle 'n storie vertel, nee, ek moet dit dalk nie sê hierso nie, net uit julle het regtig. Hier is die ene wat jy 12 uur in die aand kan bel en hy sal actually sy telefoon optel. Getoets in Desember in Langebaan, hy doen dit. Maar hy wou nie saamkom daar waar ek heen op pad was nie. Nee. Okay, dan okay, trekker net so vinnig in die Q-reeks. Dis nou die ene, julle premium trekker eintlik waar hy nou sit, né? Ja, so die Q is ons tweede grootste trekker. Hy gaan tot en met 224 kW. Een van die groot kenmerke van die trekker, hy het 200 liter 'n minuut se oop center hydraulics. Wat hom uniek maak, is dis op 1500 revolusies. So as jy plant waar jy dalk nie baie krag nodig het of jy het olievloei nodig maar nie die revs op die PTO nodig nie, bring die trekker sy revs heeltemal af, want hy het 'n CVT radkas. En dan manage hy homself. So hy manage alles self. As hy olievloei nodig het, sal hy tog sy revs ook opstoot en dan gaan ons so 265 liter 'n minuut op vol revs. Uitstekend. Okay, en dan luister hierso. Ons is by vertikale integrasie, nou wil julle weer goed kom omdop hierso. Nee, hoekom 'n ploeg? Dis een van die goed wat die laaste paar jaar bietjie weer spoed gevang het. Dis om baie boere het die nut weer gevind om 'n ploeg te kry om probleemkolle reg te maak, lande wat nat is bietjie uit te droog, kweekkolle en om materiaal bietjie diep in die grond, om die diep grond weer reg te kry. Want almal werk nou baie vlak en so aan en die organies bo is nou lekker om jou hele profiel net weer te reset, kom ons sê maar so. En ja, so hierdie is nou die invoerploeg wat ons nou op die Q het. Ons het 'n paar van die ander boere daar die groot die 10 skaar onland ploeg gehad. En ja, maar net 'n lekker implement om agter die Q te wys hoe lekker trek. As jy praat van in voor, die trekker loop maar net in die voor tegnies. Kyk, nee. so jy sal sien as Johan net met die ploeg swaai, hy gaan Right, dan Johan, jy kan maar gaan so lank en dan luister hierso, dis 'n swaaiploeg dan nou, swaai nee. ploeg, ja. So hy's daarom nie net 'n one way nie. Nee, daarom nie 'n one way nie. En dan op die Q-reeks ook, die trekker kom ook met volle presisie, alles geïntegreer. Variable rate, section control, ja, you name it, is basies daarop. En die trekkers kom maak gerus as ek klaar is met draaibars, as dit draai met trekkers ry. Ongelooflik lig op brandstof, hoë kilowatt en torque op baie lae revs. En nou hierdie kant het julle dan nou 'n verkeerd om trekker. Hoe werk die besigheid dan nou? Nee, hy's eintlik reg om, Choopie. Hoe sê is dit hoe 'n trekker moet lyk? Ja, jy sien daai Q het ook die agterstuurwieltjie in. Hierdie trekker het ons nou vir die demo, het ons die mulcher voor op hom, hierdie major. Hierdie masjien is nou gemaak vir van mieliestoppel fynsny agter die stroper. As jy Moet sommer gou hierdie stokkies kap, nee. Ja, hierdie size stokkies sal hy nog redelik werk. Maar as jy bietjie indringerbosprobleme het, hierdie klein doringboos, katbos, jy wil skoon sny en dan weidings waar jy nou klaar is om die melkery op jou weidings, daai polle wat oorbly, sny alles net mooi skoon. Die groot voordeel is hy maak glad nie 'n windry nie. So jy sal sien met sy tolle onder, hy het 4 tolle met snylemme en dan mulchinglemme en hulle gooi die hele weite eweredig, want as jy 'n gewone bossiekapper het en jy ry, dan gooi jy al die gras in 'n windry en daar vrot die goed en jy kry dooie kole in jou lande en sulke tipe goed. En kyk, ek en jy het nou al die ding getoets, hy kan hammering vat. Ja, jy kan hammering vat. Net so vinnig hoe hy dan nou werk, jy draai om en dan werk hierdie trekker vorentoe en agtertoe presies dieselfde. Presies dieselfde. So jy omdraai, jou armleuning draai saam met jou om. Jy het aan die voorkant het jy 'n koppelaar, 'n brieke en 'n vet en al jou ander beheere draai saam met jou om en die stuurwiel, jy kan besluit as jy linksom of regsom. En soos vir hierdie of kuilvoerkerwers, droëboon uithalers, al daai tipe goeders, as jy die masjien voor op die neus moet sit, kan jy nie sien eerstens nie, dis moeilik om te sien wat is al ver voor jou en die neus is voor jou. En jou trekker is geneig, as hy met die voorwiele draai, stoot hy jou implement dwars oor die grond. Waar hier sy draai nou soos stroper. En dan jou agter drie punte is aansienlik sterker as jou voorste drie punt. Right. En dan sê vir my ander implemente, die hele lot, julle kan 'n ou basically help met van peanuts af, maak nie saak nie. Basies van fynsade saai, mis, kalk, snygoeders, kerwers, trekkers. Net voor ek oor die trekkertjie, hy's 'n klein viersilindertjie. Maar hy is 155 perde. Hy is die middelbroer van die goed, dis 'n 4.9, die groot viersilinder AGCO engine. En hy 660 Newtonmeter Dit torque. lyk hom het nie reg hier, nê. Hy ou kan reverse. Ja, hy kan mooi reverse. En ons praat van die vertikale integrasie. Daai is nou 'n perfekte trekker van 130 tot 170 perde, 160 liter minuut se geslote hidroliese stelsel. En hy kan alles doen. Van planter trek, mulching, kerwers, grondwerk, ek bedoel 100 130 kW is nie meer klein nie. Dit lyk vir my die verbeelding is die limitation, nê. Ja, as jy hom kan dink, kan ons dit doen. Uitstekend. Devin, dankie baie. Lekker hande klap vir Devin van Waltrop.